Hierdie week op Mooi Frankryk kuier ek by Berdien van der Mischt, een van die eerste Suid-Afrikaners wat 'n huis gekoop het hier in Bosak. Kom in. Sjoe, Berdien, ek het glad nie geweet wat om te verwag nie. 12 uur in die nag en ek werk nog en ek pleister en gaan aan en sê, hou net aan. Hou net aan. Dit lyk my asof jy so op 'n natuurlike manier ingeskakel het. Hier om ons is van jou beste vriende. So ek kan getuig dat drome werklik waar kan word. Hallo, goed. Hallo, hallo. Kom reis saam na die beeldskone hart van die Franse platteland. Hier het 'n merkwaardige groepie Suid-Afrikaners tuistes geskep. Alles van verlate plaaskiere na middeleeuwse kastele. Ervaar die uitdagings en oorwinnings wat hulle beleef het. Die rustigheid van die Franse leefstijl. En herontdek die onblusbare drijfkracht wat ons as Suid-Afrikaners toerus om hier in die buitenland ons eie klein paradijs te skep. Berdien van der Mischt het destijds verlooi na die kom help om gordyne vir La Crozet te maak en toe verlief geraak op die bekoring van die middeleeuwse dorpie. Berdien, ek kan nie vir jou sê hoe lekker dit vir my is om hier by jou te kuier nie, want jy is eindelijk die vrou, die baanbreker vrou wat die pad vir baie van ons Suid-Afrikaners oopgemaak het. Sy was die eerste Suid-Afrikaner wat hier 'n piep klein huisie gekoop het en mettertyd nog huise gekoop en gerestoreer het met flair en stijl. Vertel vir my hoe dit gebeur het dat jy hierdie lieflike plekkie gekoop het. Annette, weet jy, dis omtrent 20 jaar gelede toe ek vir Louis en Hardy kom help om La Crozet te restoreer. En toe ek en Hardy na die huis langsaan kom kyk namens 'n ander gesin en toe sê die agent, hierdie huis is ook in die mark. Ek en Hardy sê onmiddellik hier potensiaal en ek het natuurlik vergeet dat hulle twee keer so groot en sterk en baie jonger is as ek, want ek dink toe ek kan ook doen, maar het was nie so makkelijk nie, het was baie harde werk. Ek en Bram, my man, het toe al reeds maande tevore gepraat oor eiendom koop in Frankryk, so dit was nie uit die blote idee nie, en toe ek het sien, toe dink ek, ek sien kans hiervoor. Toe Bella kom, toe sê ek vir hom, ek het hierdie plekje gesien, en toe sê hy, koop. En dis wat ek van hom waardeer, weet jy, as hy ding vir hom reg klink, dan sê hy, ga na voor, jy weet, koop. Tijdens daai tyd, toe gee die agent vir my die sleutel, en sy sê, ingeval jy nou weer wil kom kyk. En ek onthou, ek het, dit was soos 'n veeverhaal, ek het daar by La Crozet onder 'n karos gelê, in 'n groot kamer, in 'n klein kasteel, met hierdie sleutel, ek het hom so vasgek my bors en ek wens, dis myne, ek wil dit om myne te wees. So ek kan getuig dat drome werklik waar kan word. Ek het toe teruggekom en kom restaureer, arbeid is skaars en duur, en op die einde dan doen die mens maar baie van die werk sal, want jy wil het klaar kry. Ek het hier dinge gedoen wat ek nooit besef het ek sal kon doen. Ek het bijvoorbeeld houtwerk gedoen, ek het pleisterwerk, ek het plafonne gepleister. Die elektriesien het vir my, ek sê vir my, ek wil nie die elektriese drade bo op die muur heen nie, dit moet in die muur wees. Ek het my so, hy sê, inkast gij, no. Hy beduie, in die muur snij ek het nie, as jy dit wil doen, kan jy dit doen. Ek denk, ek, en ek doen het toe. Maar ek besef later, hoekom hulle dit nie wil doen nie. Die mure is van klip gebou, klippe, sulke klippe, wat met modder in mekaar gesit is. So as jy begin sny of kap, dan val alles in mekaar. So restaurasie hier in Frankryk is glad nie soos in Suid-Afrika. Nie mis jou absoluut verbaas. Ek het soms gewerk tot 1 uur, 2 uur in die oggend om het klaar te kry. En leek in die bad, dat ek kan lekker ontspan in my, al my seerplekke en skrape en so. Dan dink ek, maar as jy nou mal, hoe op aarde het jy nou gedink, jy kan hierdie dromme, 25 liter dromme verf by hierdie trap op en af trap. Ek onthou, ek was lang tyd alleen en dan raak ek baie mismoedig. En dan dink ek, dit is 12 uur in die nacht en ek werk nog en ek pleister en gaan aan. Dan loop ek by die trap of ek kyk vir myself in die spieël en sê ek, hou net aan. Hou net aan. Snaakse situasies het ontstaan, want hier, hierdie kamer is nie groot nie.
Dit was ons werkplek, ons stoorplek, ons eetplek, dit was alles. Dan hoop hier op sakke cement, pleister, plafondborde, machinerie. En op die einde sê ek, maar wat gaan ek doen? Hardie kry die bouwers die seun om het weg te ry. Hier kom die man aan, nie met 'n bakkie nie, hier is 'n bakkie hier nie. 'N 20 ton lorry en hy ry agteruit. Hy parkeer hier voor die deur en ek klim uit en hy sê, ek is ook 2 ure terug om het weg te ry. En dan stap hy weg. Ek moet het laai. Op die einde is het weggery. So, mense het sulke dinge wat gebeur en, dit is deel van die story. Maar jy weet, dis die skoonheid daarvan om hier te wees, is dat jy kan dinge self doen en jy kom agter, jy het talente wat jy nooit geweet het jy het nie. Precies. En dan kom nuwe Suid-Afrikaners, dan help jy hulle. En ja, dis die lekkerte van hierdie gemeenskap, is dat allemaal het raad vir mekaar. En sê, dis waar jy die beste baguette kry, of gaan koop jou cement daar. Het is nou baie makkeliker, want nou, jy weet die mens al van iemand en jy kan iemand aanbeveel. Die boere in die omgeving bring elke donderdag hulle vars produkte na die markt toe. Dit is 'n ou traditie. Jy moet my gaan wys. Hoe lyk jou boesak? Kom, ons gaan kyk die Markus aan vandag. Donderdag is Markdag in Boesak en die dorpsplein is toegepak met stalletjies, mense en geselligheid. Madien, hierdie is die ongelooflikste spekkers. Kyk maar na 15 euro. Dit is toch wonderlik. En die vars goed wat van die boere se plase afkom. Voor ons Madien se ander eiendomme besoek, maak ons 'n vinnige draai om te kyk wat vandag te koop is. Aardbeie. Oh, wow. Kyk nou net hier. Dit is nou die wonderlikste ding vir 'n klein kindjie. Sjofres, sit en spin hier op die mark. Kyk. Kyk net hier. Jy weet wat my fantasties is, dat mens leer die brokanteurs ken. Die mense wat hier is. Ja, kom gereeld. Is elke donderdag hier en môre is in hulle ander dorp en dis allemaal plaaslike boere. Ja. En dit is hoe hulle leef. Ja. En so die produkte is alles organies en dit kom uit die omgewing. Is waar, ja. En hulle word goed ondersteun. Hulle verkies om eerder hier te koop as by die supermarkte. Jy weet op 'n donderdag allemaal stroom hier naartoe en vang op die nuus, die nuutste stories, soen mekaar. Jy weet, as jy nog iemand goed ken, dan 4 keer. Die Markdag is nou die dag van kuier. Dit is 'n sosiale geleentheid. Ja. Hallo. Lekker om julle te sien. Môre. Is jy reg vir baie shopping? Kom maar. Gorgeous. Lekker brood. Ek is nou so bang, die tannie gaan dit voor my koop. Poncho lippe, pande, raisins, plusieve plek. Oei. Tijds gemaakt. Merci beaucoup. Merci. Je crois vous? Merci. Wat my verstommend is van die vis is dat die mense, hulle bring dit vroegoggend, hulle ry van die kus af. Van La Rochelle af. Ja. En die oesters ook. Dit is net die beste kwaliteit wat jy kan kry. Weet jy wat vir my wonderlik is, is die verskeidenheid hier op die mark. Sommige keren sien jy naaimachine, matrasse. Daar was 'n stadium met hulle hoenders en kwartels en goed verkoop het. Jy is 'n lieflike dorp. Regtig waar, jy is gelukkig om hier te kan wees. Vir my was dit noodsaaklik om Frans te leer, want ek wou die mense leer ken. Maar jy weet, ons probleem is, as ons nie werk het om te doen nie, dan gaan soek ons dit. Precies. Die Franse geniet die lewe in ons werk. Het jy iemand gehad wat jou gehelp het of raad gegee het? Vir 'n maand was hier iemand wat my gehelp het. Raad het ek maar by Louinari gekry. Ek kon nie die Franse verstaan nie, want ek kon nie eintlik Frans praat nie. Ek het 'n paar woorde geleer wat ek moes weet, soos hammer en pyp en die soort van. Maar ek het vriende gemaak met die bure en dit het vir my baie beteken. Lorraine en Nanu wat op die hoek geblei het, het my gulhartig ontvang en hulle was so graag hulle lewenswyse met my deel en dit was wonderlik. So vir my was dit noodsaaklik om Frans te leer, want ek wou die mense leer ken, ek wou weet wat hulle gedagtes is, hoe hulle die lewe sien.
En dit het my gemotiveer. Jy weet, die Franse hier is baie soos ons Suid-Afrikaanse plattelanders ook. Kuier saam, help mekaar. Ek weet, doet ons al gedans in hierdie ou, in die dorpsaal. Ek weet. Boere muziek, op Franse boere muziek. Ja, met trekklavier. Ja. Weet jy, die Franse is baie liever kuier. Hulle het nie een verskoning nodig om een partijkie te hou of een feest te vier. Nie. Enige verskoning is goed genoeg. Ek is gelukkig, ek het een Franse lewe en ek het een Suid-Afrikaanse lewe. So as ek hier is, die vrede en die rustigheid en die geleentheid om introspeksie te doen is vir my baie belangrik. En dan om een vreemde kultuur te leer ken, dit verbreed die mense lewenservaring. Ek verloor myself in die kultuur waar ek is. Die tweede van Badiens eiendom is een klein paddestal op die kerkplein wat vir jare leeg gestaan het, voor sy en haar man dit gekoop het. Kijk net, hier is een Badien. En hier is wat die perd vastgemaak. Die perd vastgemaak, ja. Is dit nie oulik nie? Dit is een stal wat my man vir homself gerestaureer het. Die prachtige resultaat van hulle restauratiewerk wys wat moontlik is, selfs in so een klein spasie. Kijk hoe lekker deur. Bram, weier om die deur te verander, want hy hou daarvan so. Nee, ek hou daarvan so. Wees. Kom in. Jufberdien, ek het glad nie geweet wat om te verwag nie, want ek weet jy het stal. Kom sit, ek gaan vir jou vertel. Weet jy, ons het altyd hier voorbij gestap, dan loer ons hier, en dan het lyk so interessant. En ek sê vir Bram, hierdie plek was nog altyd vir my oulik, maar nou speel ek saam, want ek wil eindelijk hy moet het koop, jy sê. Ek sê vir dit nog altyd vir my so oulik gelijk, ja, sy vind uit. Toe vind ons uit het behoort aan Benedict Blandau van die kasteel. Ja. So ek dink, hierdie stal was altyd deel van die kasteel gewees. Moes die perde hier aangehoud, want het lyk my kijk. Kijk hier bijvoorbeeld, die Bram het besluit, al die authentieke goed moet so bly as mal oor. En toe los hy die hele, die krip en die voerrak en, ek meen die, kijk hoe die perde hier geknaag, jy sien die tannemerke, jy weet. Het is al soeke goeikies wat vir ons baie oulik is. Ek weet nie of die Franse ding kon ons mal nie. Dit lyk vir my absoluut perfect soos dit is. En hierdie vloere is hier so slim. Nog gedekoreer word. Ons het nog niks bo gedoen eindelijk nie. Maar het is lekker, het is een project, het gaan aan. Maar jy weet, ons probleem is, as ons nie werk het om te doen nie, dan gaan soek ons dit. Precies. Die Franse geniet die lewe in ons werk. Ons hou daarvan. Ek wonder wat dink hulle van ons. Want ons, Suid-Afrikaners, om hulle ding nou doen en hy moet klaarkom. Die Franse, hulle het al die tyd in die wereld. Ek dink hulle, dink die Suid-Afrikaners, het nogal durf. Hulle vind ons kleurvol, maar ek dink, ons is miskien een bietjie luidruchtig. Hulle is baie meer ingetoe. Ek weet nie wat hulle dink, ek sal graag wel weet. Ek het Franse vriende wat studeerkamer wil restaureer. Het is nou al jare en is nog nie klaar nie. Jy weet, ek kyk na Louis en wat een ding grijp. Ek het gesien hoe Hadi een deur met sy kozijn en al uitruk uit die muur uit, omdraai en weer inbouw en die deur met ander kant toe oopmaak. Jy weet, dat is ook goed. Ons doen een ding, ons wil het klaar kry. Maar jy weet, ons is avontuurlustige baanbrekers eigenlijk. Ek kom terug tot die basisse dinge in die lewe. Weet jy hoe lekker is het vir my, my wasgoed op die draad te hang in die son en die voelstoor. Dit is ook een eenvoudige goed, dit is amper back to basics. Ek sê weer, dit is soos goud in die gewone. Dit is regtig vir my, ek weet nie hoe om het vir jou te beskryf nie. Ons is so ver vooruit gehardloop met dinge dat om terug te keer tot die basis is vir my nogal lekker. Dit voel vir my, as ek hier kom, dan wil ek nergens heen gaan nie, ek wil net hier bly, dit is so lekker, dit is so rustig, dit is so veilig. Want ons het geen bewering nie, en jy sluit nie jou huis nie, en die Franse is so trots, hulle sal nie, jou kruiwa kan maar buiten jou deur staan vir 2 weke, hulle sal nie daaraan raak nie. Dit is so asof, as vol van jou skouers af en jy lewe net in vrede. Wat ek tot dusver gesien het, slaan my asem weg, maar jy maak huisies by mekaar, waar is jou regte huis? Is omtrent 5 minuut, is een stap van hier af. Al die plekke is nabij mekaar, so as ons as gezin kom, kan ons makkelijk uitsprei in die dorp, in mekaar nie plan nie. Ons huis is allemaal eenvoudig, jy sal sien, dis nie deftig of dier of niks, dis regtig net lekker. Kom ons gaan kyk. En ek
huil, laat die tranen spatten. Ik kan niet ophouden, nie. Ek huil niet. Maar ik denk die Franse kyk naar ons en hulle eerst gedink ons is mal. Maar toe hulle achtergekom, ons kan net so hard werk. Ons laatste stop is Berdien se woonhuis, waar sy nou self in Boesak bly. Soos ek jou ken, is elke hoekie en draaikie is, ek vertel hier een story. Jy het so mooi by mekaar gesit. Lekker hoekies, ja. Ek wil partykeer daar sit in die laatmiddag. In die lente, as die voel sing, is het ongelooflik. Ja. Ek lê daar partykeer en luister ek. Dit het een welige tuin en een uitsig oor die bos, plek vir familie om te kuier en een wonderlike gevoel van rustigheid. Dien, hierdie is nou jou derde huisie in Boesak, maar hoe werk het dat jy drie huise het? Ek dink is omdat ek en Bram net graag ontwikkel, ons hou van huise bou. Ons het al baie huise gebou. Ons het eendag hier langs gestap, sommer een aandstappie, en ons, ek sê toe van, weet jy, hierdie plek het so mooi ligging, jy het een landelike gevoel, maar jy is eindelijk in die dorp. Ek min, jy weet hoe vinnig het is om hier te stap. Dit sien ons die oom hier in die tuin, toe sê hy, stoot in my voor, Vrom, ek praat ons nou Frans, jy sien, dink ek. Ek vraag vir hom toe, my beste Frans, of dit miskien hierdie gebouw wil verkoop, toe sê hy, nee. Maar hy sal dink alweer. En so week of twee later, toe kom hy dan by my klein huisie aan, toe klop hy, toe sê hy het besluit, hulle sal verkoop. Dit is familieplek, maar hierdie deel gebruik hulle nie, hy het sy saad en goed, en die kamers het 50 jaar laas iemand in geblei, en jy weet, het was een skeer, hierdie was een plek waar jy trekkers gestaan het, en hierdie kant was een koeistal, ander kant was een of ander stal, ek weet nie, dit was verskrikkelijk. En jy het kans gesien, om dit te restaureer? Ek weet nie hoekom nie, maar ek sien altyd potentiaal, en als dis die ding, dus hoekom ek gras gryp en brei, of jy kan, toe dink ons, ja, ons kan dit doen. Het is te lekker, hier sit ons nou soos twee grand dames en ons het ons al heerlijke thee hier in die harkie van Frankrijk. Maar wat my vertom is, jy het een kachel hier wat werk, jy het hier die prachtige kombuis en kaste en van jou eie kunst. Maar vertel my 'n bietjie van die hele proces en wat is jou gunsteling goed hier om jou? Hier het ons uitgebreek, hier was net twee vertrekke wat ou mense ingebleid, dit was die interessantste ding. Ons het hier ingekom en hier teen die meer was twee sikke vet kolle, hulle het sikke elke dag daar gesit met ook op teen die meer. maar toe het ons dit oopgebreek, ons het daar deur ingesit om dit alles aan te sluit. Dit is een heerlijke leefhuis met vier slaapkamers en drie badkamers. Maar hierdie lyk baie anders as wat het gelyk het toe jy gekoop het. Dit was vuil en soos modder, jy weet, daar was nie een vloer in nie. Die trekkers en goed het hier ingeraai. En daar was net strooibale daar. Hierdie vloer het nie bestaan nie, dit was oop. So hier moes een vloer ingesit word, daar was een halve vloer. Ek sal sê, mens moet jou voorbereid, dis baie harde werk. En jy gaan baie geduld moet hê, vooral met die Franse bouwers en vakmanne. Teen die derde jaar, ek het een dag, begin ek net huil. En ek huil, laat die tranen spat, ek kan nie ophou nie, ek huil net. Die frustratie van jy kan niks doen nie, jy is oorgelever. Ek stap hier buiten en ek huil, en een van die bouwers, een groot friseens, kom na my toe, Jean-Charles. Hy sê vir my, jy moet nie vir jou so ontstel nie. wat kan ek doen? Kom, sit ek hier, net hier achter waar jy nou sit, en ek kyk uit en ek dink, weet wat? Dat is niks wat ek kan doen nie. Dis hoe hulle hier bou, dis hoe hulle hier werk. Ons Suid-Afrikaners is haastig, ons wil het nou klaar hê. Hulle dink, ander jaar is nog een dag, jy weet. Ek meen selfs middag etes, jy weet. Ek weet. 12 uur maak hulle toe. Etenstijd, dis heilig. Ek het selfs op een brokant een dag. Ons kyk rond, nou wil ek goeikies koop. Ek sien daar servette en ek wil het koop, maar die man is nie daar nie, want dis nou 12 uur en hulle het allemaal iewers op hulle bak, op hulle lorry achter die tafel gedek, want hulle sit nou en eet met tafeldoek en al. Dan kom daar foie gras uit. Dit is heel te maal netjiese ete, ja. Dit is deftig ete, ek het een verwondering gesit, want kost is vir hulle so belangrik. Ja, hulle vriende sit nou en eet en ek roep en iemand sê daar, sê, en ek sê ek wil die servette koop.
Ek kan ons sê, ag, van dit. Moet my net nie klaar in my middag. Moet nie my ete versteur nie. Van die sorvette. Maar ek dink die Franse kyk na ons en hulle eers gedink ons is mal, maar toe het hulle agtergekom, ons kan net so hard werk en ons is eintlik baie slim. Absoluut. Ek het baie respek gekry vir ons Suid-Afrikaners hier. Ons is nie bang om in 'n vreemde land, met 'n vreemde taal, so iets te kom doen nie, want ek meen, dit vat nogal durf, jy weet. Ek is baie trots om 'n Suid-Afrikaner te wees, ek het baie meer waardering vir ons. Ek dink die Suid-Afrikaners wat hulle hier bevind, is mense wat moed het, wat kan sien vir harde werk en uitdaging. Om die dag mee af te sluit het Badien van haar Franse vriende oorgenooi vir aandete. En met die groot geselligheid is het vir my duidelik net hoe goed sy al die taal kan praat en kon integreer in hierdie gemeenskap. Jy is nou hier in hierdie absolute ongelooflike omgeving, maar dit lyk my asof jy so op 'n natuurlike manier ingeskakel het. Hier om ons is van jou beste vriende en dat dit kan selfs 'n paar Afrikaanse woorde ook sê. So ek dink daar's 'n groot verwondering van beide kante. Ja, definitief. Maar soos jy sê, die gesindheid is reg tussen ons, van hulle kant af en van ons kant af. Dit is lekker vir jou seker om hulle ook maar te nooi en te hoor. Ja, want mense hoor altyd by die Franse die regte stories, waar moet jy wat koop en hoe moet jy dit doen. En waar jy beter diens gaan kry. Precies, ja. So wat het jy by hulle geleer? Wat ek geniet van hulle is dat hulle altyd positief is, altyd opgewek. Ek dink Suid-Afrikaners het baie keer 'n bietjie van 'n swaar las op die skouer. Dis die lighartigheid en die vrolijkheid wat ek geniet. Ja, mens kan baie by hulle leer, die hele lewensstyl. Die Franse het net, jy weet, môre is nog 'n dag, maar op 'n vreselike mooi Franse manier. Dis heeltemal reg. Maar weet jy wat ek baie oplet van die Franse? Charme. Hulle het charme. Hey. Is vir my baie mooi. Hulle het flair en charme en stijl. Ja. Kom ons drink op ons Franse vriende. Santé. Droom jy van jou eie chateau in die Franse platteland? Dit verg nie net harde werk nie, maar goeie finansiële beplanning. Easy Equities is 'n beleggingsplatform vir almal. Jy kan self jou geld belê of die besluite toevertrou aan batebestuurders soos Satrix, Allan Gray of PSG. Rekening is verniet en enigiemand kan geld belê in lande soos Suid-Afrika, Amerika, Brittanje, Australië of die Europese Unie. Dit is 'n maklike en veilige plek om jou geld 'n goeie kans op groei te gee. Maak jou wêreld mooi met Easy Equities.